Oordenking tyd en ek is bly het ingeskakel. Nou, vandag se een is 'n moeilike geskenk om miskien net dadelik te verstaan. En jy gaan lus wees om hierdie ding te stop en te sê nee, hierdie kan nie waar wees nie. Maar as ons is volgelinge van Jesus, dan moet ons kyk wat hy doen. Dan kan ons nie kies en sê nee, ek hou van daardie deel van Jesus en ek gaan dit doen, maar gaan nie dit als doen nie. Ons moet die volheid van hom volg. Nou, vandag se opskrif is die geskenk van 'n vyand. En selfs net dit klink nie eens reg nie. Dit klink heeltemal teenstrydig en daar's baie verse in die Bybel wat my en jou gaan laat dink nee. Maar Jesus sê met jou vyand lief hê. Een wat ons gereeld aanhaal is draai die ander wang as iemand jou slaan en dit sit net nie reg met ons nie, want ons voel maar sien ons haal dit uit konteks uit. Ons verstaan nie hoekom Jesus dit gesê het nie en dan voel ons maar dit maak nie sin nie, maar wat Jesus daai sê is wys eintlik vir hom wie jy is. Want wanneer jy weet wie jy is, gaan die hou op die wang jou nie beïnvloed nie. Ja, dit is seer en is onregverdig, maar dit het 'n ander effek op daai persoon en hulle leer eintlik die les. Hulle voel hulle die oorlog gewen, maar hulle het nie, hulle het miskien net die geveg gewen. So Jesus sê dit in Lukas 6 vers en ek gaan bietjie verder af vers 31 sê, behandel ander mense soos julle self behandel wil word. As julle net die lief het, wat vir julle lief het, watter aanspraak op dank het julle dan nog? Ook die sondaars het net die lief wat vir hulle lief het. En as julle goed doen net aan die wat aan julle goed doen, watter aanspraak op dank het julle dan nog? Sondaars maak maar net so. Nou wat beteken dit prakties? Jesus sê leef 'n ander lewe. Leef 'n ander lewe dat jou vyand jou as geskenk sien. Sien vyande, hoekom ons sê dit is 'n geskenk, is dit gee die geleentheid om vir iemand iets te wys van wie God werklik is. Nou ek weet hierdie is verskriklik moeilik. As iemand by jou gesteel het en jy dink maar dis nie regverdig nie, wat moet jy nou doen? Vir hom gaan sê dankie? Nee, maar hoe ons optree verander dit. Mark Twain sê, love your enemy, it will scare the hell out of them. Nou dis eintlik so mooi, want jy kan met jou optrede keer dat 'n vyand verlore gaan en hel toe gaan. Dis eintlik so mooi wat hy sê, as jy weet, hoorie, die genade wat God aan my bewys het, kan ek oor hierdie ding wat ook al nou gebeur het kom en daai ou lief hê sodat hy nie hel toe gaan nie. Dis 'n baie baie groot gedagte om te hê. Joseph Campbell sê love your enemies for they determine who you are. Ons almal ken die storie om dit help nie jy drink gif as iemand anders iets aan jou gedoen het nie. Dit maak net jou siek. Dit vreet net jou op. Dit maak net jou dood en hulle weet dit nie eers nie. En wat Jesus hier kom sê het is hy sê luister vergewe die ander. Hy sê dit in die Onse Vader. Vader vergeef my soos wat ek ander vergewe. Sien jou vyand raak 'n geskenk wanneer jy hulle kan vergewe, want dan kan God jou ook vergewe. En al wat hierdie is, dis 'n hele ander uitkyk op die lewe wat nie maklik is nie, maar hoe meer ons dit doen, hoe makliker word dit. Hoe meer gebeur dit. En keer op keer, week na week hoor ek van mense wat sê, hoor jy sal nie glo wat my gebeur het nie. Dit en dit het by die werk gebeur en ek het dit wat gebeur het aangespreek, maar ek het nie die mens gehaat nie. Dis eintlik my vyand. Maar ek het in rugby term ek het die bal gespeel en nie die ou nie. En dit het daardie ou laat besef, maar wow, hierdie persoon is vir 'n ander rede hierso. Hierdie is bietjie 'n ding wat jy gaan moet oordink en selfs wanneer ek nou hier met jou oor praat, dink ek, joh, ek moet myself ook net die hele tyd net weer kalibreer en sê, maar wat sê Jesus eintlik hier vir ons? Mitch Albom sê hierdie, en ek wil met hierdie ook afsluit, hy sê, holding anger is like poison, it eats you from inside. We think that hating is a weapon that attacks the person who harmed us, but hatred is a curved blade, and the harm we do to ourselves. Sien, vyande kan 'n geskenk wees, wanneer ek en jy besef, hulle moenie mee ons vyande wees nie. En dis hoekom Jesus keer en keer gesê het, moenie net die lief hê wat jy wil lief hê nie. Dis juist wanneer die ander ook kan lief hê, wat jy die grootheid van liefde vir jou ook en vir my verstaan. Bietjie 'n brein teaser kan ek amper sê, iets wat jy baie moet oordink, maar gaan klaar dit uit, want die feit dat dit lekker op ons oorval of nie lekker op ons oorval nie, verander nie die waarheid wat Jesus vir ons kom wys het in sy menswees nie. Hoe hy stil gebly het, toe hulle hom gekruisig het, seer gemaak het, kon hy, die enigste vraag wat hy geantwoord het, sê hulle, is jy die Messias? En hy het gesê, dis soos het is. Hy het geweet wie hy is, en daarom, dit wat mense sê, het hom nie verander nie. Die geskenk van vyand, maak jou baie keer nog meer doelgerig, op dit waarna toe God jou geroep het. Jesus moes daai vyande trotseer, om te besef, maar as hulle het wil stop, beteken het, Godse plan is ten volle in werking. 'N konsep wat jy miskien vandag voor die Heilige Gees, voor die Here gaan neerlê, sê Here wys my, waar sukkel ek met hierdie? En mag ek soos Jesus begin leef? Kom ons bid.
Heilige Gees, ek vra vandag dat U vir ons hier dinge sal oopbreek en openbaar. In woorde klink hier nie reg nie, ons koppe stoei mee, ons binneste stoei mee, maar daar is vir elke situasie een verduideliking waar U hierdie tentoon gestel het. U vertel ook die barmhartige Samaritaan story op 'n ander keer om vir hulle te sê, maar dit is nie altyd, die liefde kom nie altyd van die mens wat jy het verwag nie, en is juist wanneer ons vyand lief het, wat hulle dink maar ek verdien het nie. Dis wat Jesus aan die kruis gedoen het. U het gedoen aan die kruis vir die man wat die aanvanklik eers gespot het en later besef het, mag ek net saam met u, dink aan my wanneer u in die paradijs ingaan. Jesus was sy vyand, maar Jesus was sy geskenk toe hy met liefde hanteer. Mag ons vandag daardie besef kry, mag jy het aan ons openbaar, en mag ons sien waar ons miskien iemand anders sy vyand is volgens hulle, mag ons sy geskenk vir hulle word. Ek bid het in u naam alleen. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, vanavond het ons oesfees, en die van julle wat kaartjies gekoop het, ons sien baie uit, om saam met julle daar te kuier, saam met Bok van Blerk, en gaan kyk na ons webtuiste, die tye daar op te daag, maar ons sien uit om so saam met julle ook feest te vier, en die Here te prys, en daar die geskenk so te kan deel. Ons sien baie uit, en onthou ons dienste die naweek. Daar is al, morgen ook bykie nog daar oor praat, ander daar is, en dan sal ons julle net weer herinner oor die dienste en waar het gebeur, maar onthou dit gebeur by Crawford International, in Pieterhout en Ruimsig hierdie naweek. Dis nie op die berg waar ons altyd by mekaar kom nie. Geseënde Vrydag en 'n lekker dag vir julle verder. Totsiens.